Voorstellen aan Willy. Willy bly in dis sy paleis daai en ek het nou vir ons en dit om die mooie Wendy langs hom gesit. Maar hy het in daai huisie en daai dit is sy plante en dit is sy fort. Bly hy nou al 19 jaar. Ja, 19 jaar. Ja. Willy, het my bedoel, ek het self nou Willy, het sy kinders vir iets soos 40 jaar. 40 jaar. Ja, 40 jaar. Hulle sy kinders was van hom weggeneem. Hy is in die afgelopen 10 jaar wat hy nou hier bly. Hy was kettelmaker, nee? Nee, blacksmith. Het u werk op die oomblik? Nee, ek is op pensioen. O, okay. Ek lyk nog jong, maar ek is al in die 60. O, okay. En kry meneer net geld van die pensioen vir ons af? Ja. En is dit al geld om meneer dan een lewe maak? Ja. What is a typical day here like? Get up in the morning here, say about 6 o'clock. Make a cup of coffee, tea, or whatever the case may be. Go out and clean up the yard as best I can. Find various spots. Naturally, you can't do the whole place in one day. And then I read. I'm an avid reader, I enjoy reading. And it gives me time to catch up on all the reading that I've lost. Met sy salaris kan ons nie uitgekom het waar ons gebly het nie. Dit was vir ons moeilik. Toe is ons gedwing om hiernatoe te kom. Okay, wat jy gehoor van deur mense wat altyd by ons geloop het. O, okay. Het hulle ons vertel van die sentrum. Okay, so jy het in die omgewing gebly. Ja, was net hier so onder grasdak. Hy is fantasties, baie lekker gebly alles. Okay. Maar finansieel, het help jy kan jy hier betaal maar jou kinders op jou kos nie. Exactly. Dis wat vir my belangrik is, net om nou werk te kry, vooral is nag. Ja, ja, ek voel het. Het kwalifikaties, het alles wat jy moet doen. Het kry na huis werk. Ja. O, het jy makkelijk ingeskakel hierso? My man, ja. Maar nie ek nie. Is het? Ek sukkel om nog sekere dinge te aanvaar. Okay. Ek weet, hierdie mens is down to earth. Ek kom van Watervloof af. Verstaan, so. Om jou standaard heeltemal af te bring, om, jy probeer help waar jy kan, maar daar gebeur iets, een ding, en jy knak. Ja. Die omstandighede is baie, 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 baie moeilik. Wat sou jy sê, is die grootste frustrasie, so? Armoede. Mense wat nie werk kry nie, of hulle kan werk kry, maar hulle wil nie werk nie. Maar hoekom wil hulle nie werk nie? Hulle kan nie, geit. Ek is eerlijk. Okay.